Goeiemôre. Na 'n aand van lekker reën en al hierdie dinge, winde en so aan, sien ek vanoggend die lekker wolke hier oor die dammetjie hierso by die Voetepadskloof en nou kan ons nou nie dit laat verbygaan sonder om 'n foto te neem nie. So ek het myself hier opgestel, driepoot, en ek gaan 'n bietjie van 'n exposure doen van so tiende van 'n sekonde. En die foto gaan eventueel pragtig wees. Ons neem gou daai foto. Kom ons maak hom net so klein bietjie donkerder. Dis net so bietjie daai highlights daar aan die agterkant 'n bietjie kan uitkry. Die wolkies, ek gaan nou vir julle 'n foto wys van hoe dit daar lyk. Daar neem ek die fotootjie en net so vir die wis en die onwis gaan ons enetjie maak wat 'n bietjie overexposed is. Dalk het ons van die donker areas 'n bietjie nodig. Kom ons kry dit gou reg. Daar sy. So dit vat 'n bietjie moeite, maar dit is een van die tipe goed waarmee jy jouself lekker besig hou terwyl jy kamp. Jy kyk maar vir geleenthede. Hier is nie vreeslik baie geleenthede vir fotografie nie, maar wanneer so iets homself voordoen, dan moet jy nou maar elke geleentheid wat jy het gebruik en natuurlik nie jou koffie vergeet nie. 'n Essensiële ding vir hierdie koue oggend is hierdie koffietjie. Maar kom ek wys vir julle hoe lyk dit hierso. So hier van agter my kamera af het ek nou hierdie grasies hierso in 'n derde aan die linkerkant van die foto ingekry wat dan bietjie inlei na daai kant toe. Ek het so 'n stukkie van die lig daarbo ingekry en onder dit so 'n bietjie van 'n langer exposure is behoort die kabbeling op die water, die klein golfies en die goedjies wat hier is, bietjie minder te wees en bietjie, noem dit nou maar, gladder te lyk. So, maar dis 'n pragtige oggend, skoon, lekker en 'n geleentheid wat hom nie elke dag voordoen op hierdie kamp nie. Nou ek het op die weerberig gesien op die app dat daar dit is van môre se kant af gaan dit weer heeltyd sonskyn wees. So ideale geleentheid om hierdie tipe situasies te gebruik. Ek gaan die foto edit en dan gaan ek vir julle nou wys hoe lyk hy.